Weet julle, hier binne in my gemoed is daar besig om 'n lied te speel, nê, by wyse van Spreuke. Ek wonder of jy dit ken. Halleluja, U is koning. Ons aanbid U in U woning. U is die Alfa en die Omega. Daarom sing ons halleluja. Ek wil sê halleluja omdat jy ingeskakel is op hierdie aflewering van Toekomsvenster. Dit is 'n baie groot voorreg om saam met jou in die koninkryk van God besig te wees. En so is ons besig om mekaar toe te rus en op mekaar se lewens in te speel. En dankie dat jy my vandag ook toelaat om by wyse van Spreuke jou sitkamer, jou eetkamer, jou televisie, waar ook al mag wees, om dit by wyse van Spreuke binne te tree en met jou my hart te kan deel. Ek waardeer dit so baie. Ek is so dankbaar dat die Here mense oprig in Suid-Afrika wat van Suid-Afrika 'n beter en 'n aangenamer en 'n gesonder en 'n veiliger plek kan maak. En julle sal met my saamstem dat daar baie uitdagings in die verband is. Nou ons het vandag 'n gas en hy gaan vir ons vertel van die werksaamhede van Unashamedly Ethical. En ek is seker dat jy ook vandag gaan voel maar hulle het iets te sê vir jou. Baie dankie dat jy deel is hiervan. Hallo Marcel. Hallo Jannie, is lekker om hier by jou te kuier. Marcel Versveld. Ja, sy. Is jy familie van Loftus Versveld? Ek wil graag so dink, ja. En van die spel wat daar gespeel word, en ja. Die tuisspan? Ja, ek is nie heeltemal nie, ek is 'n stormer, jong. Nou ja, nie te win. Ons praat die politiek vandag, nie? Ja, nee. Marcel, jy is betrokke by Unashamedly Ethical. Vertel ons asseblief, in die eerste plek, wees die mense, ietsie van die herkomst en die agtergrond daarvan, en dan soms ook, wat maak jy daar? Ja. Ja nee, Unashamedly Ethical is amptelik in 2010 internationaal bekendgestel. Vinnig die agtergrond daarvan, Graham Power, bekende besigheidsman, het in 2001 met die Global Day of Prayer begin daar in die Kaap. Dit het uitgerol oor die hele wêreld. Ek dink baie van ons kykers het al van die Global Day of Prayer gehoor of was by so 'n stadion byeenkoms. Ja. En Graham Power se eie getuienis is dat hy in die konstruksiebedryf betrokke was met samespanning en die Here het in sy lewe gewerk en het besluit kyk tot hier toe nie verder nie. Hy het sy lewe vir die Here gegee, hy het na die industrie toe gegaan, hy het van hierdie kartel onttrek en die Here dit gebruik om 'n bediening en 'n aksie in sy lewe wakker te maak wat hy noem Unashamedly Ethical. In 2010 is dit internasionaal bekendgestel en daar's basies drie bene waarop Unashamedly Ethical staan. Nommer 1, daag ons mense uit om 'n ooreenkoms met hulle self en met die Here aan te gaan. Waardes wat daarop uiteengesit is waarin jy sê dit is hoe ek lewe. Dit is hoe ek besigheid gaan doen. So 'n ooreenkoms wat jy met jouself teken en met die Here. Dan nommer 2, wanneer jy dit onderteken word jy deel van 'n register. 'n Unashamedly Ethical register waar jou besigheid gelys word en die dienste wat jy aanbied kan die publiek dan van gebruik maak. Dis soos 'n geel bladsye, onbeskaamd eties geel bladsye. Ja. So as jy 'n bed and breakfast soek of jy soek 'n loodgieter of elektriesiën, dan gaan jy op ons database by unashamedlyethical.com en jy sit in watter streek jy is en jy kry 'n diensverskaffer van 'n tweedehandse karhandelaar. Ja, daar's sulke ouens wat eerlik is, daar is tot 'n loodgieter elektriesiën jy maak van die dienste gebruik. Ja. En dan nommer 3, as jy van die diens gebruik maak en jy's nie tevrede met die diens wat gelewer word nie, jy voel hierdie ouens het dalk nie gehou by die waardes wat hulle voorgeteken het nie, het ons 'n ombudsman by wie jy dit kan gaan rapporteer. En die doel van die ombudsman is om vrede te handhaaf. Jy weet, as daar ongelukkigheid is, sorteer hulle dit uit. So dis in kort waaroor Unashamedly Ethical gaan. En hier is nou veral dan gemik hierdie been van die werksaamhede, want uiteindelik het dit die breë samelewing en elke individu in gedagte of jy nou in 'n besigheid betrokke is al dan nie, maar hierdie inisiatief is veral dan gemik op die mense wat in besighede ontplooi is. Om dan nou jy het gepraat van, kom ons unpack net die woord eties. Unashamedly, onbeskaamd, jy het dit mooi gesê, eties. Wat is die inhoud van daardie woord? Ja, Jannie, ons hele uitgangspunt is Bybels etiese waardes.
Nou, as ons praat van eties, ons het 'n in Engels praat ons van 'n one-liner. Almal vra vir ons, wat is etiek? Ja. En hier is die one-liner wat ons gebruik. Ja. Doen die regte ding en ja. Doen dit sommer dadelik. Ja. Ek dink die meeste van ons weet wat die regte ding is. Hebreërs 5 se laaste vers sê dat die toets vir volwassenheid ja. Is mense wat weet wat reg is. Ja. En dit is gebaseer op 2 Kronieke 7 vers 14. Dis die visie wat die Here vir Graham gegee het. Ja. En my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle ja. Voorootmoedig en bid. Ja. En hulle bekeer van hulle verkeerde weer. Ja. Daai frasie, bekeer van hulle ja. Verkeerde weer. Ja. Dan sê die Here, sal ek hulle sondes vergewe ja. En hulle land genees. Ja, ja. En daai teks is 'n teks wat allerweer gebruik word, veral in hierdie tyd in Suid-Afrika. Dit is 'n ja. Teks wat uiters relevant is in die lig van die uitdagings waarmee ons gekonfronteer word, of dit nou droogte is, en of dit sosiaal-maatskaplike aangeleenthede is, van verslawing en alles wat daarmee gepaard gaan, en of dit dan nou geestelike bankrotskap is, wat een mens ook maar in die kerk beleef, en doodsheid, en so kan een mens aangaan, dan is daar die tekst, die tekst wat vir ons in hierdie dag regtig wil terugbring by die Here, groot bijeenkomste wat plaasvind, wat in die hand daarvan, spel julle daardie doen wat reg is en doen dit nou en ek verstaan, want weet jy, soos jy inderdaad sê, jy weet as jy besig is met werke van die duisternis, nee, ek bedoel, jy het nie nodig dat enig iemand jou daarin onderrig nie, maar het julle 3 of 4 waardes wat gespesificeer word, ja. Kan jy van hulle ja. Vir ons noem? Die hele Unashamed Ethical projek fokus op 8 sektore binnen die samelewing. Ja. Ons sluit in besigheid, kerke, nie-winsgewende organisasies, jeug, sport, onderwys ja. En regering en dan enige individu ja. Kan ook daar die waardes teken. Nou, as jy vra vir voorbeelde daaruit op die individuele dokument wat jy teken vir jouself, is die eerste een is om te sê, om altyd die waarheid te praat. Ja. Nommer 2, om getrou te wees aan my gesin. Ja. Daar word ingesluit, en ek gaan nou nie al 10 noem ja. Nie, ja. Luister, die kykers kan maar self gaan kyk, maar daar word ingesluit om my personeel 'n billike salaris te betaal. Ja. Om my belasting op datum te hou. Om betrokke te wees in my gemeenskap. So daai waardes word dan die uitgewerk vir elkeen van daai sektore. Daai mountains, nie, of die giants, precies. Of wat ook al, of wat mense ook al daarna verwys word. En afhangende van, en jy kan in meer as een sektor wees uit die aard van die saak, ja. Maar dan kan jy vermoed op die internet gaan kyk, en jy kan sê, maar goed, kom ek neem hierdie, ja. as a praktiese rugsnoer vir my lewe, en sê, nou ja, ek bedoel net om by die eerste een te kom, om altyd die waarheid te praat. Ja. Ek bedoel, dit klink ooglopend, maar dit is nie altyd so maklik om dit te doen nie, nee. Ja, nee, dit is 'n moeilike ding. Ja. Ek het, jy weet, ek, 'n vriend van my doen sendingwerk in Botswana, hy bel my gisteraand, hy sê vir my, Marcel, jy is nou by Unashamedly Ethical, help my met hierdie ene. Ja. Ek moet my bankrekening fika. Ja. Hoe doen ek dit? Ja. Want ek bly op een plek, maar ek moet adres in Suid-Afrika hê. Jy weet, dis ja. Praktiese goed, dis goed wat ons elke dag mee uitgedaag recht, word. Ja. En ja, ek wil sê, ek is ook al deur iets van daardie proses, want ek bly in 'n pastorie, maar jy moet 'n fisiese adres gee in jou eie naam, dis en korrespondensie wat in jou eie naam by daai adres ja. Opdaag, wat aanvaarbaar is vir die bank. Jy het nie idee van die eindelose worsteling om uiteindelik dit reg te kry nie. Ja. Maar nou, in elk geval, dis nou Fika. Kom ons los vir tannie Fika. Nou eers een kant, en ons praat oor hier ontsettende belangrik. Ek wil 'n tree teruggee net, Marcel, na Graham Power, vir wie, ek dink, wat in Suid-Afrika baie, baie bekend is, en alhoewel hy baie geseende en geslaagde, suksesvolle sakepersoon is, is hy vir alle praktiese doeleindes, aanstekens, doodgewone mens. Vir wie die Here, en hy het nou die aand ook by julle uitdeling, waar julle erkenning verleen het aan mense, wat in sekere van hierdie sektore gepresteer het, erkenning gegee het, het hy ook weer verhaal hoe dat die Here by bepaalde geleenthede baie eksplisiet met hom gepraat het en vir hom geroep het. Maar 'n doodgewone ou kry 'n visie van God
om gelowiges op Nieuweland by mekaar te bring. Ek bedoel, is mos nou genoeg om, om van weg te hardloop. Nee. En dan seën die Here daardie gehoorsaamheid so dat 70-80 duisend mense opdaag en dit uiteindelik 'n aktiwiteit en initiatief word wat wêreldwyd, soos hy gesê het, tans in elke land van die wêreld beslag vind. Die Here vra nie jou kwalifikasies nie. Jannie, ek dit is so belangrik wat jy nou sê en ons kykers wat daar voor die televisie sit, moet dit mooi verstaan. Ek dink ons leef in 'n tyd waar God juis gewone mense, die bakker, die ou wat karre regmaak, die man wat die direkteur by sy maatskappy is, vir die eienaar van 'n eenmansaak is, die huisvrou. Ja. God roep gewone mense. Ja. En Jesaja 6 vers 8, wie sal ek stuur, wie sal vir ons gaan? Ja. God soek net iemand wat hand opsteek. Ja. En dalk is dit jy wat vandag na hierdie na hierdie onderhoud kyk. Jy het onder andere aan oom Angus se ere toekenning gegee vir 'n leeftyd. En weer 'n keer is dit 'n case in point, né? Dis 'n boer, daarmee wil ek sê 'n dood eenvoudige boer, is nie wat ek bedoel dat op 'n negatiewe manier nie, maar is 'n boer. Jy kan nie 'n boer gebruik hoeveel jaar was hy by universiteit, watter teologiese kwalifikasies het hy en daar's niks daarmee fout nie. Maar ek is dikwels aangespreek deur wat God kan doen deur 'n lewe wat aan hom toegewy is. Dit is enorm. Dis reg. En ons praat deesdae van markplekbedienaars. Ja, ja. Dit is waar ek sien die Here deesdae werk hoor. Ek weet die dominees en die pastore waarvan ek self een is, gaan dalk nie hiervan hou nie. Ja. Maar dit lyk vir my die volhoubaarheid van gemeenskapstransformasie lê in die hande van mense wat hulle roeping in die markplek verstaan. Ja. Dis nie die dominees. Die dominees is dalk die aktiveerders. Ja, ja. Maar dis die ouens in die straat, dis die ouens wat agter die lesenaars sit, dis die ouens wat onder die karre werk. Ja. Dis hulle wat dit gaan deurvoer. Ja, ja. Daar waar jy spasie op neem. Daar is hy. Dit soos dit dikwels in die gemeente ook verduidelik. Christenskap en ook op hierdie wyse is 'n baie natuurlike uitlewing van die verandering wat in jou hart gekom het, binne die spasie waar God jou dagliks plaas. Dan is dit jou gesin, dan is dit jou sosiale kring, dan is dit dalk by die gemeente, dan sit in jou werkplek in die kantoor, as werkgewer of werknemer, maar doodgewoon die Here toe te laat om sy liefde deur jou te laat straal. Dis jy weet, jy hoef nie, is nie stresvol nie, is veronderstel om lekker te wees. Ja. Ja. Marcelle, wat doen jy daar? Jannie, ek het die voorreg, ek was vir 20 jaar 'n gemeentepredikant gewees en in 2011 het ons anders met die Ethical in ons gemeente as 'n platform gebruik om by besighede uit te kom. Ja. Crime Peril het van my gehoor en hulle het my toe genooi. Ek het in Junie 2012 voltyds begin by anders met die Ethical. Vir die volgende 4 jaar tot en met Junie verlede jaar was ek die nasionale koördineerder van Anashamed the Ethical in Suid-Afrika, maar dit groei en dit brei uit. So ons het die land verdeel. Ons is nou 6 personeellede. My kollega Wouter de Vos werk in die suidelike provinsies en ek werk in die noordelike provinsies. So wat ek letterlik doen is ek gaan na kerke, skole, besighede, enige iemand wat ons wil nooi, praat asseblief met ons, kontak ons. Ons wil graag na jou kerk, na jou skool, na jou besigheid toe kom. Ons wil jou vertel, ons wil jou praktiese gereedskap in jou hand gee, hoe om jou en jou personeel te help om eerlike besigheidsmanne en vroue in Suid-Afrika te wees. Dis wat ek doen. Ek reis deur die land van noord tot suid, wel nou in die noordelike provinsies, en ek rol die program uit in die land. En dit het met denominasie niks te doen nie, glad kerkverband niks te doen nie, gekersten of nie gekersten nie, dit het niks daarmee te doen nie, dis net, maar het jy 'n begeerte om 'n ding te doen op so 'n manier, dat die Here verheerlik word, en dat die Koninkryk kom, want dit is toch ons roeping, nie? Dit is die Koninkryk van God op aarde. En daar is die merktekens van die Koninkryk wat jy genoem het. Ja. Van eerlikheid en deursigtigheid en medemenslikheid en waarheid en integriteit en al daai groot waarhede en so aan. So prakties, heel prakties het ons nou mense wat nou met hierdie boodskap gekonfronteer word en hulle sê wow, dit raak my, want daar's eintlik niemand wat vandag kyk, luister of op watter manier ook al met hierdie inligting gekonfronteer word wat nie geraak word nie. En nou sê goed, wat doen ek nou? Ek voel ek wil reageer. So wat doen ek nou prakties? Ja.
Die maklikste wat jy kan doen is, gaan ons webblad toe, unashamedlyethical.com. Boaan sal jy sien, daar is een skakel wat sê join us. Klik op hom, vul die vorm in, die waardes waarvan ons gepraat het, is daar gelys. Ja. Wanneer jy dit invul, word daar een e-pos na jy toe teruggestuur. Jy ontvang ook een sertifikaat, waarop sê, hiermee word gesertificeer dat, met jou naam, die unashamedly ethical waardes geteken het, sit daai sertifikaat in jou huis op, sodra jy die individuele en geteken het, kry jy ook geleentheid om jou besigheid, jou kerk, jou praktyk as jy dokter is, jou skool, jou regeringskantoor, jou sportklub, of wat ook al te registreer. So, dit begin by individuele verbintenis, en van daaruit gaan jy dan na die sektor waarbinne jy ontplooi is. En uit die aard van, ek kan myself net indink dat as ek in die besigheid instap, en hier teen die muur is daar een sertifikaat of iets van daardie aard, en ek kyk daarna en ek sien maar hierdie ouens sê, julle kan ons maar toets, ons het gekies vir ethiese standaarde in die manier waarop ons besigheid bedryf. Dan het jy ook een stuk sekuriteit, nee? Ja, dit is, ek sê altyd vir die mense, dit is soos SABS, in Engels sal ons het, stamp of approval, weet om te weet, hierdie besigheid voldoen aan sekere waardes. Ek wil graag met sulke ouens besigheid doen, of wat denk jy, dit is toch, dit geef mens net bykie meer daai gemoedsekerheid. Het dit in die praktijk, want jy het ombudsman, wat dan hierdie type ding, het dit in die praktijk al gebeur, dat mense na die ombudsman toe gaan, so daar is byt, daar is tanden in hierdie ding. Daar is, ek wil nou nie die besighede sy name hier noem, maar dit het gebeur, dat daar ondersoek ingestel word, en ongelukkig, ja, ons moes al besighede, individue instansies en name verwyder, omdat hulle net nie, weet, daar is een proces wat deurgegaan, want ons wil die mense verwyder nie, ons wil eerder reconciliatie bring, groei, maar dit gebeur, as daar mense nie die pad verloop nie, dan moet ons ergens een streep trek. Ja, maar dit is ontsettend belangrik, want anders is hierdie net een kosmetiese oefening. Correct. Nee. Marcel, baie dankie vir dit wat jy met ons gedeel het, seënwense vir dit wat daar by julle gebeur, groete en sterkte vir al die personeel en die visie, en weer een keer, dankie dat julle ook op hierdie wyse saamwerk en meewerk, in ons konteks is Suid-Afrika in die eerste plek, om van Suid-Afrika een veiliger, gesonder, aangenamer en verbruikersvriendeliker plek te maak, waarin die Koninkryk van God deurbreek in die lewens van mense en sy naam verheerlik word. Ons admireer dit wat julle doen. Dankie Jannie, so voorreg om saam met julle te werk. Tyd saam met die Here is van absolute belang as jy die uitdagings van elke dag suksesvol wil hanteer. Toekomsvenster stel 'n reeks stilte tyd handleidings beskikbaar wat jy wil toerus vir die lewe. Belangrike temas word oor 'n 9 weke periode minder as 12 minute per dag aangebied. Temas soos jou identiteit, wie is jy? Hoe om keuses en besluite te maak? Hoe om heelheid in jou geestelike en emosionele lewe te bereik? Wat volgelingskap van Jesus in die praktyk van elke dag beteken? Liefde vir mekaar en jou getuienis in die wêreld is nou reeds beskikbaar. Bekende skrywers het meegewerk om uitstekende stilte tyd materiaal daar te stel wat jou op koers sal hou. Skakel Drini by 011-665-2017. Maak Toekomsvenster vandag nog jou persoonlike geestelike toerustingsvernoot. Baie, baie dankie Marcel Versveld van Unashamedly Ethical. Jy het nou regtig vir ons ietsie gegee om mee te werk en ons is baie, baie, baie opgewonde. As ek nou so dink oor waardes, want dis waaroor het gaan by Unashamedly Ethical, nee, dit gaan oor die integrering van waardes in die lewens van mense. Kom, ek begin hierby. Ek wonder of jy al gehoor het, en jy kan dit ook op die internet navorsing gaan, daar is navorsing gedoen, oor hoe ongelowige mense na sogenaamd gelowige mense kyk. Nou natuurlik kan mense verskriklik moedsvullig wees, nee. En as jy nou 'n stok soek, ga jy hom kry, of waar hom buite kom. So ek dink, sommige van die opmerkings mag, in sommige kontekste dalk wel, sommer net moedsvullig wees. Maar is interessant, dat het lyk vir my, asof
mense wat die Here nie ken nie, op grond van die lewens van mense wat die Here ken, drie dinge sê. Julle is hypocritical. Met ander woorde, julle gee iets voor wat julle nie is nie. En as jy nou dink aan die waardes, dan is dit so ontsettend belangrik. Julle is judgmental. Julle is veroordelend. En steeds daarvan om te embrace en in te nooi en in te sluit, is julle in hierdie eksklusiewe gemeenskappe waarin julle so gemaklik ander mense uitsluit in die naam van God. En ek weet nie wat alles nie. En dan in die derde plek, julle is boring. Die energie en die opgewondenheid en die deurleefdheid van 'n kind van God wees, dit sê wêreldlinge, sien hulle nie altyd by ons as kinders van die Here raak nie. Nou, dit mag in mindere of meerdere mate of glad nie van toepassing wees op jou en die geloofsgemeenskap waarin jy deel het nie. Maar ek wonder maar net, is iets daarvan dalk waar? Ook in die lig van die roeping wat by Unashamedly Ethical lewe, naamlik om mense bewus te maak daarvan, maar wag 'n bietjie julle is die sout van die aarde. En julle vergeet, en as die sout sy smaak verloor het en sy impak verloor het, dan het dit geen doel as dit buite gewerp word en mense trap daarop nie. En daarom trap die mense dalk so op die getuienisse van kinders van die Here, omdat dit kragteloos is, omdat dit net godsdiens is en nie verhouding nie. Dis religie. Maar is nie intimiteit nie. Die krag daarvan is verloon, soos wat die Bybel vir ons sê in die laaste dae ook sal gebeur. Dis 'n enorme belangrike saak hierdie, nê. En nou kom Unashamedly Ethical en sê, nee, wag 'n bietjie, julle is die lig van die wêreld. Maar nou het sout 'n bepaalde werking en lig het 'n bepaalde missie. En as die lig dan nou nie die duisternis verdrywe nie, watter sin het die lig dan nou? Dan is die lig nie aan nie. Is eenvoudig, as dit donker is in jou kantoor, is die lig dalk net nie aan nie. En as die verderf in jou eie omgewing en jou sosiale kring hand oor hand toeneem, dan is die groot vraag, en dit geld ook vir Suid-Afrika, waarin ons allemaal deel het en vir wie ons hartstogtelik lief het, maar as daar 'n morele en moraliteitskrisis is in hierdie land waar ons bly, en die onderbou daarvan is verderf, korrupsie, bedrog, oneerlikheid en noem maar op, nê? Nee, en daarmee haatspraak en vooroordeel en agterdog en seksisme en rasisme en vreemdelinge haat wat op hierdie stadium weer wêreldwyd lyk vir my op 'n manier op die tafel kom. Julle ouens dan wonder ek nie, maar het ons dan nou vergeet wie ons veronderstel is om te wees? Het ons vergeet van die be ye renewed by the transformation, the renewal of your mind, dat iets in ons mind gebeur. Ek kan nie meer dink soos wat ek gedink het nie. Ek kan nie meer handel soos ek gehandel het nie. Ek kan nie meer optree soos wat ek opgetree het nie. Daar het 'n verandering plaasgevind, sodat ek gaandeweg kan begin om die wil van God te onderskei en dien ooreenkomstig. En nou sê ons, is net al daai ongelowige palookas, as hulle tog net wil verander. O, as ons net 'n ander stadkundige bestel kan kry in Suid-Afrika, 'n ander politieke vennootskap of 'n onderbou, en ek maak nie uitspraak daaroor nie, ek het my eie mening daaroor en jy ook en so, maar ons is so geneig om te sê, dis hierdie ou, dis daai ou, dis die leiers, dis ensovoorts, ensovoorts. As die tollenaars en die sondaars, die prostituie en die oorspeliges, die kriminele, die moordenaars in die samelewing, as hulle tog net wil verander, dan sal die wêreld 'n beter plek wees. En die Here sê, as my volk, oor wie my naam uitgeroep is, hulle, God se volk, hulle verootmoedig en bid en hulle bekeer van hulle verkeerde weë. Hai, julle ouens, ek wil nie skuld uitdeel nie, want ek staan self met julle aan die ontvangkant van God se woord, maar dalk moet ons net sê, Yeshua, Here, ons is dalk 'n bietjie hypocritical en judgmental en uit die einde verskriklik ongeloofwaardig om met ons een ding voorhou, maar my eie is besig wees met my gesin of my besigheid of in my sosiale kring, ag, gooi ek so gemaklik daai waardes oorboord. Vir julle nie asseblief daarby Unashamedly Ethical net daar 'n draai gemaak op die webtuiste. En dan gaan aanteken in die eerste plek as individu en van daaruit soos wat dit verduidelik is, die samelewingsverband wat jy verteenwoordig. En in die klaskamer, die besigheid, in die media, in die kunste,
in die gesondheidsdienste, in die owerheid, begin om die sout en die lig van hierdie wêreld te wees nie. Baie, baie dankie. Lekker om saam te kuier, hoor. Ons maak volgende week weer so alles wat mooi is.